Hallo daar en baie welkom. Vandag neem ek jou op 'n ongelooflike reis. Een wat in die ijskoue donkerte van die ruimte begin en diep onder die grond, hier onder ons voete eindig. Ons gaan die kosmiese dans van ons planeet verbind met die kleinste geheime wat in klip versteek is. Nou, ek weet wat jy dalk dink. Die beweging van planete en 'n klein fossieltjie klink na twee heeltemal verskillende wêrelde, reg? Maar ek beloof jou, teen die einde van hierdie sessie sal jy presies sien hoe die een direk na die ander lei. So, is jy reg? Kom ons spring weg en begin die kolletjies verbind, van die heel grootste skaal tot die kleinste storie wat in klip vertel word. Goed, om hier te begin moet ons eers heeltemal uitzoom. Ons begin by die heel grootste prentjie, die aarde se konstante ritmiese beweging deur die ruimte. Want jy sien, hierdie ritmes bepaal absoluut alles op ons planeet. Ons planeet se dans het basies twee hoofbewegings. Eerstens is daar rotasie. Dink daaraan soos 'n tol wat op sy eie onsigbare as spin. En tweedens is daar omwenteling, en dit is die aarde se groot jaarlikse reis in 'n wentelbaan reg rondom die son. Daardie rotasie, die spin op sy eie as, neem presies 24 uur en die gevolg daarvan, wel, dis die rede hoekom ons dag en nag het. Soos ons kant na die son toe draai, is dit dag en soos ons wegdraai, word dit nag. Dis regtig so eenvoudig soos dit. Maar die omwenteling, daardie groot tog om die son, vat natuurlik baie langer. 375 en 'n kwart dae, om presies te wees. Dit gee vir ons kalenderjaar. En daai kwartdag, dis hoekom ons elke 4 jaar 'n skrikkeljaar het. Hierdie lang reis is ook die rede hoekom ons seisoene ervaar. Goed, kom ons zoom nou in. Ons beweeg weg van die planeet se wentelbaan af, reguit af na die oppervlak waarop ons elke liewe dag loop. Ons noem dit die aardkors. Dis die harde, rotsagtige buitenste skil van ons planeet. En al is dit waar al die lewe gebeur, is dit eintlik verbasend dun as jy dit met die res van die planeet vergelyk, net so om en by 70 km dik. As ons nou dieper sou grawe, sou ons sien die grond bestaan uit verskillende lae. Heel bo is die boogrond, ryk aan voedingsstowwe en lewe. Daaronder lê die ondergrond. Gaan jy dieper, kry jy 'n laag verweerde, opgebreekte rots. En heel onder, daar lê die soliede rots, die beginpunt van alle grond. En dit bring ons by 'n baie belangrike vraag. As die grond heel onder as soliede rots begin, hoe op aarde verander daardie harde klip in die vrugbare boogrond wat ons nodig het om van te leef? Die antwoord lê in 'n proses wat ongelooflik stadig is, maar so kragtig dat dit die gesig van ons planeet voortdurend verander. En daardie proses noem ons verwering. Dit is basies die natuur se manier om groot, soliede rotse oor duisende en miljoene jare op te breek in kleiner en kleiner en kleiner stukkies. En dit gebeur hoofsaaklik op 3 maniere. Jy kry fisiese verwering, dis wanneer kragte soos wind, water of vriesende ys die rots fisies opbreek. Dan is daar chemiese verwering, wanneer dinge soos suurreën die rots letterlik laat ontbind. En dan biologiese verwering. En die een is nogal interessant. Dis wanneer lewende dinge soos plantwortels of grawende diere die werk doen. Goed, so, verwering breek die rots op in klein deeltjies soos sand en modder. Maar wat gebeur dan met al daai los materiaal? Wel, dit verdwyn nie net nie. Dis hier waar dit 'n heeltemal nuwe storie begin vertel. Dis hier waar dinge regtig fascinerend raak. Wind en water tel daardie klein deeltjies op en dra dit weg. Wanneer die wind of water kalemer, sak die deeltjies af en vorm 'n laag. Oor miljoene jare bou nie 'n laag bo op die oues. Die ongelooflike gewig van die boonste laag druk dan die onderste laag so hard saam dat dit weer verhard en in soliede sedimentêre rots verander. En hierdie proses gee vir ons allerhande gesteentes. Skalie, byvoorbeeld, word uit saamgeperste modder gevorm en ons gebruik dit om bakstene te maak. Sandsteen, wat duidelik van sand kom, word gebruik vir bouwerk en kalksteen, en hierdie is ongelooflik, word gevorm uit die oorblyfsels van ontelbare dooie seediere en dis die sleutelbestanddeel in sement. Reg, ons is by die laaste deel van ons reis. Ons het van die planeet se beweging na grond gegaan en van grond na die vorming van hierdie rotslaag. So, die groot vraag is nou, wat is in daardie laag versteek?
Fossiele, die bewaarde oorblyfsels van antieke lewe. En hier is die deurslaggewende punt. Hulle word slegs in sedimentêre gesteentes gevind. Daardie laag wat ons nou net bespreek het, werk soos 'n perfekte tydkapsule. Paleontoloë vind hoofsaaklik twee tipes. Liggaamsfossiele is die werklike fisiese oorblyfsels, dink aan bene, tande of skulpe. Spoorfossiele, aan die ander kant, is nie die dier self nie, maar die tekens wat dit agtergelaat het, soos versteende voetspore of neste. En hier in Suid-Afrika sit ons op 'n absolute skatkis. Die wieg van die mensdom naby Johannesburg is wêreldberoemd vir die ongelooflike hominid-fossiele wat daar ontdek is. Die oorblyfsels van ons eie verre menslike voorouers. Dink net aan mevrou Ples, 'n skedel wat meer as 2 miljoen jaar oud is, of Littlefoot, die oudste en mees volledige hominid-skelet wat nog ooit gevind is. Hierdie ontdekkings, wat in ons eie sedimentêre gesteentes bewaar is, hierdie storie van menslike oorsprong vir altyd verander. En dit is die perfekte slotsom van die hele reis wat ons vandag onderneem het. So, van die aarde se draai in die ruimte, tot die stadige opbou van modderlaag, tot 'n versteende skedel wat die storie van ons voorouers vertel, elke laag rots is 'n bladsy in die aarde se geskiedenisboek. Dit laat 'n mens wonder, né? Watter ander geheime lê nog onder ons voete begrawe en wag net om ontdek te word?